Hartjie van Parys daar oorkant, wel, ek sê oorkant, maar dis langs die Stadsplein hier by Chicken Licken. Om die waarheid te sê, dis Philipstraat, dis hier by die Palm Court Hotel is dit. Auction, dit gebeur nou elke donderdag op die hoek van Philip en Oranjestraat, vir die wat nie weet nie. Oorkant Shoprite, al hierdie plekke, die pragtige hotel, die ou Palm Court. Ah, is nie meer 'n ou Palm Court nie, is nog steeds Palm Court. Hy bestaan nog. En as jy hier verbykom, gaan jy sien auction, auction en al daai goed, pragtige ingang van die hotel. Dis waar ons is vanoggend en net so vinnige draai maak. En die ouens kom groet hier so. Jesus, maar hier so is baie goeders. Een hartlik goeiemôre, hoe gaan Hey, dit? Lekker met jou, Sakkie. Ja, wat kookwater. Altyd goed. Okay, jy sê afslaer. Ja, kom ek sê vir jou wat ons hierso bied. Ons probeer aan die mense wat losgoedere het, nie te veel groot goed het nie, wat altyd sukkel om van dit ontslae te raak. En nie die vrymoedigheid om self na 'n veiling toe te gaan nie, maar van die goed wat hulle wil verkoop, bied ons vir hulle diens. Jy kontak ons, ons kom haal dit by jou, ons kan dit vir jou By die verkoop. huis. Kan dit by jou huis by jou optel teen 'n billike prys. Solank dit verkoopbaar is, probeer ons altyd iets doen. Die gevolg is, as jy nie self hier kan wees nie, bring jy die oggend jou items. Jy gee vir ons 'n riglyn wat jy wil hê vir die dag. Ons is bied so van 7:30 tot so 1 uur se kant is ons hier. 1 uur moet jy asseblief jou goed kom haal wat ons nie verkoop het nie. As dit jou geluk was vir die dag, kom haal jy net jou geld. En dan sit klaar. Ons vat 'n 15% kommissie. Daar's Reg deur die bank. Reg deur die bank. Daar's nie 'n koperskommissie nie. As jy 'n koper is, is daar ook nie 'n kopersdeposito betaalbaar nie. Jy kom in, die geld wat jy aanbied, aanvaar ons as die prys reg is. En dit maak nie saak die bedrag nie. Nee. Verkoop jy items sê vir R5 en R10. Dit kan R5 of R10 wees. Soos hierdie, kyk hierdie ou klein trekskaal. Jy kan dalk begin soos op R30 of R40 en dan kan jy hier weer by 'n versamelaar skaaf vir R200 of net weer 'n jug, 'n bottel vir die kombuis. En dis pragtige goedjies wat eintlik hier is. Hier's hardeware, soos jy kan sien, pompe, die skilderye, die kunstenaar wat dink sy kan haar goed bemark of verkoop of nie die vrymoedigheid nie, bring dit hier na toe, laat ons dit vir jou op Facebook sit of oral om jou in die, hoe sal 'n ou sê, buitewêreld te kry. Een is nie net extras nie, is ook mense wat op die veiling goedjies verkoop vir 'n inkomste, soos die skilderye. Dis reg, daar's mense wat 'n lewe hiervan maak, wat hier op kom, kry 'n tafel, laat weet met die dag voor die tyd, sit vir jou 'n plekkie so uit, jy kom en pak jou goeders uit. Onthou wat ons ook doen, sodra jou goeders hier is, sit ons dit op, sê, al Parys nuus inligting, al hierdie blaaie wat op Facebook wat beskikbaar is, sit ons al jou items daarin. Maar die ander tendens is nie almal gaan ook deesdae na 'n veiling toe nie, maar nou bemark ons jou goed aan die buitekant. En dan WhatsApp hulle ons terug op Lotties Auctioneers en sê, "Luister, ek stel belang, is hy beskikbaar?" Doodreg, hou dit vir my eenkant en tel dit later vir jou op. So 'n koper hoef nie fisies hierso by ons binne in die courtyard te wees om te koop nie. Jy kan by die gemak van jou huis koop. Kan jy ook koop? Ja, jy koop, dan stuur jy daai mannetjie met die geel motorfiets wat so rondry. Hy het al baie kom optel vir die mense. Of hulle stuur iemand. Dan koop hulle en dan gaan lewer hy nog sommer Dan af. gaan lewer hy dit af. Hy bring die geld, Yes, ons wrap die lekker. ding, stuur hom vir hom aan. En dan is dit nog bietjie sosiaal ook hierso. Die ouens kan ietsie, ek sien hierso ons charcoal Daar sê ons braaivleisvuur. maak lekker R200 kaasburgers vir R40, ware winskoop vir die ou wat hier deurstap en die reukie vang hom so. 7:30 in die oggend op 'n donderdag. Dis Dit reg. hou aan tot 12:30. Dis As jy ietsie gebring het, moet jy dit 12:30 net kom haal. As dit nie verkoop As is hy nie, nie anders verkoop kom haal jy jou geldjies Ja. en jy koop 'n kaasburger. Dis reg so. Dankie, ja. Daar sê baie dankie vir jy kom hallo sê. Ja, is 'n plesier. Mooi Dis loop. reg. Almal welkom. Groot Daar sê. en klein, soos jy sê. Veiling elke donderdag hierso by Palm Court in Parys. Dis nie net 'n veiling nie, dis ook sommer 'n bietjie 'n uitstappie, kom gerus.